Hallo. Dis 'n feit dat wiskunde vir die meeste kinders, selfs in die maklikste tye, 'n moeilike vak is. Hoeveel te meer wanneer ons in 'n tyd is waar goeie onderrig nog in short supply is. My naam is Gerry Skoon en ek het 'n baie groot passie vir wiskundeonderrig. Inteendeel, ek glo dat die wiskunde monster getem kan word. My benadering begin by vrae vra. Ek glo dat dit baie belangrik is dat die kinders 'n platform en 'n plek gegee kan word waar hulle vrae kan vra oor alles wat hulle moet doen, want dit vir my is die beginpunt van sukses in wiskunde. Met dit nou in gedagte, en onthou, dit is 'n baie belangrike komponent van wat ek vir die kinders bied, is daar 'n paar pakkette waaruit jy kan kies. Die feit dat jy hierdie video sien, beteken jy is klaar 'n lid van ons e-learning club en jy is op die mailinglist gesit. As 'n klublid kry jy gereelde nuusbriewe oor aanlyn klasse wat ek aanbied, werkkaarte en vraestelle wat ek ontwikkel het, video's wat ek gemaak het, enige ander hulpbron wat ek ontwikkel vir die kinders se doeleindes word deur middel van e-pos nuusbriewe aan e-learning club lede gestuur. Jy sal joune dan ook kry. As jy dit nie meer wil ontvang nie, kan jy maar net unsubscribe van die e-mail af. Om jou byvoorbeeld 'n idee te gee, 'n baie unieke tipe video wat ek maak, noem ek die bird's eye view video. Dis 'n oorsig wat ek doen op 'n vraag. So ek wil hê die kinders moet leer om die vraag te lees en te interpreteer sonder dat ek hom vir hulle doen. Daar is opvolgvideo's, volledige video memorandum, maar ek gee vir hulle 'n video. Ek noem dit die bird's eye view. Kyk so van bo af na hom. Wat sien jy raak? Waarvoor moet jy uitkyk? Waar moet jy tipies begin as die vraag so lyk? Net om hulle daardie vaardighede te leer, om nie net in die slaggat te trap waar hulle gewoonlik is, waar hulle huiswerk is reg, maar wanneer hulle in 'n toets kom, dan val die wiele af nie. Die pakket wat ek eers wil bespreek, is die Tutor on Call pakket. Dit kos R450 'n maand. En daarvoor kry die kinders eerstens onbeperkte toegang tot al die video's wat ek in my database het. Almal van hulle, al die duisende video's wat ek het, word vir hulle beskikbaar gemaak in hierdie pakket. Maar hulle kry ook die geleentheid om hulle eie vrae te vra. So hulle kry die geleentheid om met my te skakel. Het sy op ons Q&A fasiliteit op ons webwerf, of dan elke maandag aand het ek 'n kontaksessie, 'n virtuele kontaksessie met al my studente waar ek hulle in die oë kyk en waar hulle vir my moet sê waarmee hulle sukkel, waarmee hulle besig is, wat hulle gevind het in die laaste week, enigiets wat hulle basies wil weet, kan hulle vir my vra en dit spreek ons dan nou aan in die volgende paar dae van daardie week, en dan volgende week maandag dan check ons net gou weer in met mekaar en kyk of al die vrae beantwoord is. Wanneer daar nou vrae van die kinders afkom, dan sal ek dit tipies aanspreek deur vir hulle video's te maak of ons sal 'n aanlyn klas skeduleer waar ons dan nou gesels oor die spesifieke vraag wat hulle het. Ek wil net gou iets sê oor die video's, want dit is nie heeltemal so persoonlik en een tot een soos 'n aanlyn klas nie, maar onthou, 'n video kan oor en oor en oor gekyk word. So daar's 'n mate van tyd wat die kind kan spaar in terme van die onderrig, want ek self is nie nodig om beskikbaar te wees nie. Die video's kan enige tyd van die dag oor en oor en oor gekyk word en dit is veral handig wanneer daar werk ingehaal moet word. As ons vind dat daar ergens langs die pad iets weggeraak het of nooit behoorlik in plek gesit is nie, dan kan ons sê, maar daar's vir jou 10 of 20 video's, gaan kyk hulle op jou eie tyd oor en oor en oor totdat daardie fondasie gelê is. So moet dus nie die waardes van die video's miskyk nie. Maar dan om terug te kom na die aanlyn klasse toe. Daar sit ons dan nou met 'n tweerigting gesprek. Enige van my tutor on call studente kan in die klas saam met my wees. Ons bespreek dit, ons hanteer dit en daardie klas word dan ook op YouTube uitgesaai. So ons sit met 'n paar kinders fisies by my in die klas, maar die klas self is ook beskikbaar op YouTube met 'n gewone YouTube link. En dit is nou waar die e-learning club dan nou inkom, om weer terug te gaan na die klub lidmaatskap toe. Ons het die premium lidmaatskap pakket wat R115 'n maand kos, of as jy dit met 'n debietorder betaal, kos slegs R99 per maand. Daardie lidmaatskap, daardie premium lidmaatskap van die e-learning club gee ook toegang tot al die video's. Letterlik al die video's wat beskikbaar is, word aan die kinders gegee, ingesluit in daardie pakket. So hulle kan gratis kyk na enige van die video's wat andersins individueel uit ons winkel uitgekoop sou moes word. Daar is ook 'n soekfunksie wat nog 'n verdere element gee van toegang na video's toe, waar jy kan gaan soek. In Engels praat daarvan as 'n search. Jy kan gaan search met sleutelwoorde, keywords. Jy kan algebra, breuke, faktorisering, eksponente tik in en dan al die video's wat iets met daardie sleutelwoord te doen het, word dan op die skerm gelys en dan kan die kinders deur hulle ook almal werk een vir een. Want onthou maar net, die enigste verskil regtig tussen premium lidmaatskap in die e-learning club en Tutor on Call is die feit dat die Tutor on Call gee vir die kinders ook die geleentheid om direk met my te kan praat en direk vir my hulle eie vrae te kan vra en saam met my in 'n klas te kan sit en met my te kan redeneer. Maar as jy egter nou net 'n lid is van die e-learning club, jy's nie 'n premium lid van die klub nie en jy het ook nie ingeskryf vir die Tutor on Call nie, dan kan jy nog steeds na enige van die YouTube klasse gaan kyk. Jy kan enige van die Bird's Eye View video's gaan sien. Jy gaan nog steeds outomaties al die vraestelle en werkkaarte kry wat ek ontwikkel, want dis gratis. Ek gee dit outomaties. Dis basies net die video memorandums en die video verduidelikings wat nie ingesluit is in die gewone lidmaatskap van die e-learning club nie. Daarvoor moet jy opgradeer na die premium lidmaatskap toe. En dan wil ek maar net afsluit deur ook vir jou te noem dat ek my eie TV-program het op mytv.co.za. Ons het elke donderdag aand 'n episode waar ek en 'n kind in 'n episode sit. Ons vat 'n spesifieke vraag of 'n spesifieke konsep en ons sit dit in die visier. Dis die program se naam ook. Ons sit iets in die visier en in daardie episode trek ons daardie vraag uitmekaar uit. Al daardie episodes is ook na die tyd beskikbaar om weer na gekyk te word. Dis gratis beskikbaar op my TV se website en as jou kind dalk bietjie ekstrovert is of daarvan sal hou om op TV te wees, asseblief laat weet my. Ek is altyd op soek na kinders wat saam met my in hierdie episodes kan wees, wat 'n vraag tafel toe bring wat ons dan ook kan bespreek op TV.